Goeie nuus Suid-Afrika, atmosferiese kondisies is gunstig vir die ontwikkeling van reën- en donderbuie Woensdag oor die droogtegeteisterde Suid-Kaap. En agter my dui ons hewige stormrisikokaart aan dat matige storms is moontlik so ver wes soos die moederstad asook oor dele van die tuinroete en dan 'n hoër risiko vir hewige storms in die Oranjekolle hier in dele van die Wes, die Suid-Kaap en die Oos-Kaap en 'n baie hoë risiko wat val daar oor dele van die Wilde Kus. En dit is ook presies waar die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing in plek het vir die moontlikheid van storms wat groot hoeveelhede klein hael, sterk winde of 'n swaar reënbui kan veroorsaak. So hier is wat jy kan verwag. Woensdag het ons daai afsynlaagweerstelsel wat die land nader, maar hy gaan net suid van die land gly in die hoër vlakke van die atmosfeer, maar op die grondvlak het ons nog 'n laagdrukstelsel wat heelwat vog en hoë onstabiliteit meebring vir die suide van Suid-Afrika, waar ons goeie donderstorms verwag die volgende 2 dae. Dis nou Woensdag en Donderdag. Woensdag gaan verspreide donderbuie al klaar begin beweeg oor dele van die Karoo, die Suid-Kaap, die tuinroete, dele van die Oos-Kaap en die Wilde Kus, met donderstorms moontlik so ver wes is soos die moederstad soos genoem, en dan ook donderstorms wat gaan strek hier oor ons buurland Namibië. En as gevolg van die hitte kan 'n paar donderbuie net plek opsteek in dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat, die grensgebiede van Noordwes en dit sluit in Gauteng. Maar ongelukkig, as gevolg van nie genoeg vog nie, kan daai donderbuie ook maar net vinnig wegwaai. Die noordoostewind gaan waai al langs die kus van KwaZulu-Natal en gaan dit ook so 'n bietjie winderig wees teen tye in die Wes-Kaap, soos daai laagdrukstelsel oor die verre weste van Suid-Afrika beweeg. Ons weet 'n afsynlaagweerstelsel is so bietjie onvoorspelbaar, so ons het die kans van donderbuie in die voorspelling vir Kaapstad, so moenie te groot skrik nie, maar daai donderbuie kan ook meer oos ontwikkel oor dele van die Boland en dit sluit in die meeste storms wat gaan beweeg hier oor dele van die Suid-Kaap en veral die tuinroete. Dis die area wat die reën brood nodig het, so ons hoop die donderstorms gaan goeie reën bring in daai omgewing, maar soos ons weet, donderbuie kan ook maar net heelwat plek wees en dan sal dit versprei hier oor dele van die Oos-Kaap. Dis nog 'n baie warm en bedompige dag met hewige storms wat kan beweeg oor die omgewing van Kwa en Mthatha, waar ons daai vlak 2 waarskuwing in plek het en 'n noordoostewind wat waai al langs die ooskus. Dis steeds bedompig in KwaZulu-Natal, minimum temperature so rondom 20, maksimum temperature draai so by 30 grade met 'n paar storms wat later die omgewing van Kokstad kan bereik. Dan is dit bewolk aanvanklik met vroeg die oggend ligte reën oor die plateaurand, later raak dit vinnig warm met 31 in Bombela. Ook 'n paar wolke die oggend met motrreën al langs die oostelike plateaurand, later 28 in Tzaneen en dit raak baie warm en droog in die Bostal. In Noordwes gaan temperature weer so 30 bereik en ook net hier en daar kan die wolke begin opsteek met plek 'n paar donderbuie, maar soos genoem dis net 'n 30% kans. In die Noord-Kaap gaan daai band reën en donderbuie strek van Namibië af hier in die omgewing van Springbok. Hulle kan moontlik meer oos van Springbok beweeg en dan sal die donderbuie ook strek oor Calvinia en Sutherland met stormweer oor die suide en bloedig warm daar in Appington en Prieska bo 40 grade. Dis nog eens 'n keerdag tydens hittegolftoestande in die Vrystaat, maar as gevolg van die hitte en hier en daar genoeg vog kan 'n paar donderbuie opsteek. In Gauteng maksimum temperature is rondom 30 met ook net 'n 10 tot 30% kans vir donderbuie. Nou beweeg ons na ons buurland toe waar ons 'n trog het wat heelwat donderstorms gaan inbring so ver suid so Keetmanshoop. Wolke gaan ook op hierso opbou in die omgewing van Windhoek met verspreide donderbuie wat gaan beweeg oor die noordelike gebiede. Donderdag het ons steeds 'n afsynlaagweerstelsel wat stormweer gaan bring vir die sentrale en die suidelike gedeeltes van Suid-Afrika en ons hoop regtig dat daai donderstorms goeie reën bring vir die droogtegeteisterde tuinroete. Teen Vrydag beweeg daai laagdrukstelsel vinnig weg van die land af met nog 'n trog wat strek hier oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika en ook nou uiteindelik verligting sal bring vir die weste van die Vrystaat. Dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou dag.